sien wat die hoofgereg op die spyskaart is en die vier kunstenaars wat daarvoor verantwoordelik is. Dit is Diek Grobler, dit is Charles Badenhorst, Jansen Lourens en dan bel ek hulle vanmiddag en sê, wat vir hulle dat die tooise aandeel in die hele paartie? Nee, sê hulle, jy is so halve steen, maar jy is eintlik 'n clever writer en dit is jou musiek wat hulle so wonderlike goed gebruik. The art that these people create comes from the heart. If animation is art in action, then the Fopspeen gives it soul. En dames en here vanaand, om 'n Afrikaanse strokiesverhaal in 'n Afrikaanse tydskrif te hê, is nogal baanbrekers werk. Welkom hier. Ek wil net vir Pieter en Danny en allemaal by die kunstvereniging baie dankie sê dat ons hier kan uitstaan vir die wonderlike hulp in die uitstaan. Ek wil vir Charles en vir Jansen en vir Marinda sê baie dankie vir die uitstaan dat ons kan saamhou en vir al die geduld wat hulle vir my gehad vir die laaste afgelope week. Dan wil ek ook vir Elwaleen Hugo en allemaal by Vrouekeur baie dankie sê. Ek weet nie wie van julle skokkels het en wie van julle kyk nie, maar uit die Bloute is 'n reeksie wat ons gemaak het vir kykNET, 'n opdrag van kykNET, maar dit is ons idee. En dit is gebruik vir kanaal promosie doeleindes. So ons het 26 episodes, 2 minute episodes gehad en ons groot droom is om van die van alleman gesinnetjie 'n volwaardige TV-reeks te maak. En ons kom agter mense sê vir ons hulle begin net kyk as dit verby is. 2 minute is baie kort om 'n storie om te vertel. Die van alleman gesinnetjie is soos ons eie familie. Ons het soms vasgesit met die producer wat ons gehad het op die reeks, want sy sou voorstelle maak oor wat Trigie moet doen. En dan sê vir hom, wat Trigie sal nie dit doen. Of seun moet 'n bietjie stout wees, dan sê vir hom, seun is nie stout. Seun raak nie betrokke by die storie nie, hy neem alles af met sy kamera. So ons raak baie besitlik op hierdie gesprek, op hierdie familie van ons. En dit is vir ons 'n manier om kommentaar te lewer op die Afrikaner, want ons is almal Afrikaners en ons is trots daarop. Ons weet ons is nie almal so nie. Dis verskillende tipes Afrikaners, want ons veg so hard teen die stereotype, want ons word nog steeds gestereotipeer. En vir ons is die van alleman gesinnetjie 'n manier om daai stereotipering te breek. In ons reeks was daar die hele spektrum van Afrikaners. So ek wil vir Ella Leen en Vrouekeur baie dankie sê dat die van allemans 'n verdere lewe kry in die Vrouekeur. Van die strokie gaan eenmaal 'n maand in die Vrouekeur verskyn, waar mense dan die avonture van die van allemans verder kan volg. Daarmee van Walt Disney tot na die Fopspeen. Verklaar ek nou hiermee die kunsuitstalling amptelik oop.